Goeiemôre Jays. Vandag wil ek met julle praat oor omgee. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek het hierdie tannie wat so 1-2 keer 'n week vir my een van daai foto boodskapies wil stuur. Ek wil graag vir julle een lees. Net 'n klein gebaartjie om te sê ek dink aan jou en dat jy sommer 'n mooi dag moet hê. Julle, maar is een van daai boodskappe wat regtig baie mooi is, maar jy het 4 maande laas met hierdie tannie gepraat en nou weet jy nie of jy moet reply nie. En as jy reply, wat moet jy reply? So dan stuur jy maar net 'n rooi hartjie en daai gesiggie met die toe oë en die rooi wange en die hande wat so maak. Maar my punt is, elke keer wat ek so 'n boodskap kry, dink ek, "Ag, my tannie dink aan my." Julle, hierdie is haar manier om vir my te sê, oor die alhoewel ons 4 maande laas gepraat het, ek gee nog om. Hoe wys jy vir ander mense, jy gee om? Stap jy verby 'n vriend op die stoep en dan glimlag jy, en alhoewel dit moeilik is met die maskers, oordryf jy nou jou glimlag so erg, jou oë trek al skreefies. Maar selfs hierdie klein of oordrewe bewegingkie, wys vir die mense om jou, hoorie, jy gee nog om. Julle, omgee kos niks nie. 'N Klein boodskapie so vinnig forward kos niks nie. 'N Oordrewe of 'n klein glimlag kos niks nie. Wel, dalk 'n split sekonde wat jy niks gaan kan sien nie. Maar as dit so maklik is, hoekom nie? So Jave, kom ons gee om. Goeiemôre Jay van onderwysers. Ek weet die nuus wat ons laas week gekry het van die sport wat af is, is baie groot teleurstelling geweest. Maar ek voel ons moet nog steeds verantwoordelik wees teenoor die skool deur die voorsorgmaatreëls te volg wat vir ons gegee is. Deur ons hande te was, gereeld te saniteer, die sosiale afstand te hou en jou masker op te hou wat jou neus en jou mond bedek. Ons almal weet wat is waar, dis, maar ek voel wat is ons verantwoordelikheid by die huis. Maar ek voel hierdie verantwoordelikheid by die skool is baie belangriker op die oomblik. Baie dankie, Jave. Hallo, Jave. Ons is gevra om oor die 5 verskillende waardes met julle te gesels. En ek wil vandag meer uitbrei oor integriteit, my heel gunsteling waarde. Ek glo vas dat integriteit lei tot sukses. Hoekom sê ek so? Integriteit is nie 'n waarde wat vanselfsprekend is soos liefde en omgee. As jy dit hoor, weet jy dadelik wat dit beteken nie. Nee, integriteit het 'n baie dieper betekenis. En ek gaan dit prakties aan jou verduidelik. Verbeel jouself, integriteit is 'n plant. En die volgende waardes wat ek vir jou gaan sê, is sy wortels. Byvoorbeeld deursettingsvermoë. As jy deursettingsvermoë het, kan jy uithou, jy kan deurdruk ongeag die situasie waarin jy jouself bevind. Dan betroubaarheid. Hulle vertrou jou. Wanneer daar iets van jou verwag word, vertroue onderwysers of leerders dat dit gedoen sal word. Hardwerkendheid. Hard work beats talent. Jy kan die meeste talent hê vir iets, maar as jy nie aanhou dit gaan oefen om dit te verbeter nie, gaan jy nooit daai volle potensiaal van jou talent bereik nie. En dan opregtheid en eerlikheid. Dis baie belangrik. Is dit eg wat jy doen? Doen jy dit om iemand te bevoordeel? Doen jy dit om iemand te benadeel? Wat is jou intensies? En dan, as jy kan onthou in die laerskool het hulle altyd, of eintlik in die hoërskool het dit ook so aan jou verduidelik, dat integriteit is wanneer jy 'n papiertjie sien en niemand kyk vir jou nie, tel hom op en gaan gooi hom in die asblik. Maar ek dink in die hoërskool gaan dit eintlik, dit is ook dit, maar dit gaan ook meer oor wanneer jy alleen is, waarmee hou jy jouself besig? Is jy besig met die goeie of is jy besig met kwaad? Is dit iets waaroor jy gaan skaam kry? Is dit iets wat jy voor jou ouma en oupa gaan doen? Of is jy besig met die goeie? Nou julle, daai is my wortels van integriteit. En daarom glo ek dat integriteit hierdie groot kragtige waarde is. En dat dit lei tot sukses. Baie dankie julle. Goeiemôre Jave. Dit is my weer baie lekker om met julle te gesels en die waarde wat aan my toegeken is respek. Ek wil sommer dadelik wegspring met 'n Bybelse figuur wat almal dieselfde behandel het, maak nie saak wat hulle voorkoms was nie. Ek praat natuurlik van Jesus Christus. Hy is die uitstekende voorbeeld wat almal van ons eintlik moet na nastreef. Teen die tyd weet ons nou al dat
sy vriende nou nie juis die mense was wat ons in vandagse samelewing as belangrik ag nie. Maar hy het die nodige respek teenoor daardie mense betoon, omdat daar vir ons opdrag gegee is om ander te behandel soos ons self behandel wil word. 'N Goddelike opdrag wat ons soms net nie nakom nie. 'N Praktiese manier hoe om hierdie respek teenoor mekaar te betoon, glo ek is om mekaar doeteenvoudig net 'n groet. As ek op die stoep beweeg, is daar gewoonlik 3 tipes mense wat ek teekom soos ek verby hulle stap. Tipe 1 is die wat baie opgewonde terug sê hallo en soms stop en vra hoe gaan dit en hulle glimlag en ek kan sien hulle sien my raak, al ken ek hulle van geen kant af nie. Tipe 2 is nou die mense wat as ek sodra hulle ek verby hulle kom, hulle so half skrik dat ek hulle groet en dan 'n gelykie maak en soms 'n handjie oplig, maar hulle is ook ten minste daar. Maar dan tipe 3 is die wat ek van 'n afstand af al kan sien, kies om my blaatant net nie raak te sien nie en verby my kyk. En as ek hulle groet, my op en af kyk en maak asof ek nie daar is of belangrik is om my te groet nie. Dit maak my nogal seer as jy voel jy word nie raak gesien of acknowledge nie. Maar kan almal van ons nie probeer om soos tipe 1 te wees nie? Maak nie saak wie dit is of hoeveel mense dit is nie. As jy verby hulle beweeg op die stoepe, knik net in hulle rigting, gee net 'n glimlag. Dit maak dalk 'n massiewe verskil in daardie persoon se lewe. Wil ons nie by JF as 'n eenheid lewe en mekaar opbou en saam staan in goeie en in slegte tye nie? As ons hierdeur vir mekaar kan wys, ons ag mekaar almal as menswaardig en daar's nie verdeeldheid onder ons nie. Met hierdie gedagte kan ons 'n eenheid vorm. So kom aan, Jave, kom ons bou mekaar op tot hierdie eenheid. Deur mekaar deur respek te mekaar te betoon en net mekaar te groet. Baie dankie. Ek praat oor loyaliteit. Loyaliteit vir my beteken om respek te hê. Jy kan loyaal wees deur om getrou te wees aan jou vriende, jou familie en so ook jou skool. Deur om loyaal te wees aan hulle is om jou vriende altyd te ondersteun en daar te wees vir hulle, om te luister as jou ouers praat en so ook nou met die skool waar ons nou nie sport kan doen en nog steeds oral jou beste te gee en getrou te wees aan jou akademie. Goeiedag dames en here. Nou ek gaan reguit op die punt afstorm heeltemal koeksny. Daar is nou al vir lank planne in die pipeline vir 'n teater/multifunksie spasie vir JF. Maar om hierdie te laat gebeur, het ons ieder en elk van julle hulp nodig. As julle enige plastiekhouers of produkte het met 'n nommertjie 2 agterop, vra ek dat julle dit groot asseblief na juffrou Malan se klaskamer bring, gewas. Dit is 'n baie belangrike voorwaarde. Van hierdie produkte sluit onder andere in melkbottels, waterbottels, plastiese vrugtesaphouers, skoonmaakmiddels se bottels, jogurthouers, margarienhouers en kruideniersakke. So, dames en here, as julle enige van hierdie produkte by die huis het wat julle bereid is om weg te gee, asseblief bring dit skoon en gewas na juffrou Malan se klas. Haai, dit ruim. So dit moet gebeur en dit is waar. Baie dankie, Jave. Lekker dag verder. Goeiemôre Jave. Ons is verskriklik opgewonde vir tienertoneel hierdie jaar. Ons is so 18 leerders wat in die tienertoneel kompetisie gaan deelneem en wat kliphard dan nou hieraan werk. Ons toneel is 'n drama met die naam Drama en dit gaan oor 3 kinders wat hulle ma moet dra. Wow. So, dit is 2 broers en 'n suster wat hulle pas oorlede ma oor 'n landskap vol uitdagings moet dra. Terselfdertyd is hulle katvoet op vlug van al die omringende gevare wat ook hulle einde kan beteken. Alles ter wille van die feit dat hulle ma graag langs pa wil gaan begrawe. Ma se laaste wens. Die oorsaak van haar dood word deur die loop van die toneelstuk duidelik. En dan is daar ook natuurlik 'n naamlose reus wat ten alle tye vermy moet word. So jy kan hoor, is dit 'n baie opwindende produksie. Ons tree die 4 Augustus in die skoolsaal op en neem dan die 11 Augustus aan die ATKV tienertoneel kompetisie deel. So hou jou oë en ore oop vir meer inligting en moet nie hierdie besonderse belewenis misloop nie.
As jy glimlach, skyn die son weer vol op. As jy glinster, het jy my hart van vreugde kook. As jy oe, so dier my siel kyk, bekend my van vooraf. Weer skat, besry. En ek sê siel, oe hart en diep, het my linker atrium tot recht. Ventrikel van die menakaba en periode tot die boe by die aorta en pulmonaire arterie gesteel, maar dis ok, want jy is die een waarmee ek hier is van my lewe deel. Is as een roe my wereld.